Goeiemiddag almal en welkom by Jekkelievie. Ek is Madeleine. Vandag is die 18de Maart en welkom by my unboxing video. Dit gaan nou nie unboxing wees nie. Ek dink ek het soos hier's een box en drie sakke waarvan twee sakke baie groot is. Hier's dis nou nuwe stok van wat ek bestel het van L Pure Gold Charity. Ek het 'n paar prints by gekry en various ander goedjies. Kom ons begin. As soos ek sê, van die goed is nou in sakke, so hy gaan 'n bietjie raas, gaan 'n bietjie rinkel. Verskyn dit nou buite is my seentjie slaap binne. So laat hom in vrede wees. Ek sal hier buite gras maak en ek hoop jy geniet al hierdie nuwe voorraad so baie soos wat ek doen. Okay. Kom ons begin. Ek wil dit nie baie lank maak nie. En so is een van die eerste sakkies. En ons maak oop. En nou nog ons wat is hier in. Ok. Ek het probeer weer een verskeidenheid van goedjies bestel. Ek weet nie of julle hierdie al gesien het nie. Die pompommakers. Twee van hulle. Ek het al met hulle gewerk. Dis fantasties. Jy gebruik dit in sekondes en dan sit jy met 'n pompom. Ek het al die verskillende groottes ook gebruik. Baie nice. Baie maklik en jy kan hier agter wys hy vir jou die grootte van jou wat jou pompom gaan wees na met hierdie vormpies, met die vier verskillende vormpies. Dan is daar nou soos 'n 3.5 cm 5.5, ja hierdie een is die 5.5 cm, 7 cm en 9 cm. En jy kan hom so dik soos wat jy kan opdraai en kom ek kyk of ek hom gou kan oopmaak. Kan ek vir julle dalk enetjie wys min of meer hoe hy werk. Okay, het op. Jy kry hy is nou soos 2 halftekies. Met 'n klippietjie. En dan maak hy nou oop. Nou jy gebruik die 2 halwe saam. Soos dit. En dan vat jy nou jou wol en dan vat jy hom nou om en om en om en om en om en om so dik soos wat jy wil hê aan albei kante totdat jy nou by die dikte uitgekom wat jy wil hê. Dan maak jy hom toe. Vat jy jou klippietjies. Jy klip hom vas, dan vat jy nou jou skêr en jy kyk hier is ons nou 'n klomp wol nou hier om en dan vat jy nou jou skêr en dan knip jy hom nou al die pad so om en dan haal jy net jou pompom uit of jy weet dan maak jy weer die so los en dan haal jy die pompom uit. Regtig baie maklik, baie oulik, baie vinnig. Ek love dit. OK, so pompommakers het gekom. Ek is bly. Ek gaan dit sommer net hier so agter sit. Kom ons kyk wat's volgende. Ek het hier 'n boks in 'n sak. 'N boks in 'n sak. OK, ek gaan probeer om dit as moontlik gras maak, maar so gou as moontlik. So. Ek dink dis die looms. Ek het nog 4 stelle looms bestel want hulle het nogal baie vinnig gegaan. Die voriges, julle gaan nou sien. Dit is ja. Kom ek kry dit los. So 'n bietjie selletype. Asai. Daar sy. Ek het 'n hele paar van hierdie verkoop. Hulle werk baie lekker. Hierdie ene gebruik ek vir sokkies of vir babahoedjies en dan ek wou sê nou jou tienerhoed, jou vrouhoed, jou manshoed, maar okay ja, ons het as jy ook net 'n lekker los hoed wil 'n beanie wil hê, dan kan jy vir die vrouens ook hierdie groot ene gebruik. Dan sit hy, jy weet dan maak hy as jy daai baggy effek wil hê. Ek geniet hulle baie. My plan is ek sal seker so 2, ek het 5 gekry van hulle. Ek sal seker so 2 verkoop as volle stelle en dan wil ek die ander 3 wat ek bygekry het, gaan ek dan losmaak.
dat jy nie die volle pak hoef te koop nie. Dan kan jy of die grootte of van die mediums of net die sok enetjie koop. Maar ja, laat weet my wat dink julle of ek so een of twee pakke moet losmaak. Okay. En nou is dit vir twee van die groot pakke. Dis so lekker. En soos julle kan sien, net die goeie goed. Kom ons maak hom oop. Oh, ek sien al klaar goeie dinge. Alula. Dit is Turtle Dove. Daar is 5 van hulle in die pak. Ons maak hom oop, dat ons net kan sien. Ek gaan nou net so sit. Kan jy hom sien? Nee, nie eintlik nie, nou. Okay, dis fyn. Ek gaan nou een uithaal. Oh, dit is so bitterlik mooi. Dit is soos 'n paars en 'n bietjie pink en 'n bietjie grys en 'n bietjie geel. Turtle Dove. En dan gaan hy so van die een kleur in na die ander kleur. Ek love it om sjerpe en shawls te maak hiervan. Dit is en is sag. Dit is 'n 100% akriel, maar hy is super sag. Hy is baie lekker te gebruik. En hy werk vinnig omdat hy van die een kleur na die volgende kleur toe gaan. Jy raak nie verveeld van hom nie. Hy is 600 meter. Ja, 600 meter, 200 gram per bal en ek het 5 van hulle. Fantasties. Kom, ons sit hom hier so. Oh, hier is nog 'n nuwe Color Crush. Kyk hom. Daar is ook 5 van hierdie balle wat ek gekry het. Kom, ek haal hier so 'n netjie uit. Hy is klaar vir die oop hier. Dit is Color Crush. Hy is ook 600 meter en vir 'n 200 gram bal. Oh, kyk net. Dit is beeldskoon. Hierso is groen en pers en soos 'n teal color en 'n room en soos 'n ek wil amper sê soos 'n dove blue. Baie nice. En dan gaan hy mos ook nou natuurlik van self, van kleur tot kleur. Hy het geen knope in nie. So jy hoef nie bekommer te wees dat daar gaan knope te wees tussen jou werk. Dit is 'n aaneenlopende stukkie akriel. Oh, en ja, hy is ook baie sag. Baie sag. Baie mooi. Oh, stunning. Stunning. Kom, ons sit hom ook hier so een kant. Lekker. Okay, nou kyk ons, dit lyk vir my soos 'n charity. Okay, kom ons kyk hierso. Okay, nee, hy is 'n sak vol verskillendes. Hier is ons nou 2 glow wat ek bygekry het. Wat uitverkoop het, die een was die Azure. Ek is seker of ek reg die naam reg sê nie. Maar laat weet my maar in 'n voice note as ek iets verkeerd noem. Ek sal nie offense vat nie. Dit is nou die Azure. Maar ja, dit is, oh, hy is stunning. Ek wonder of hy nou die blink gaan optel op die camera. Let's check it. Oh ja, hy is nou 'n bietjie son. Ek dink julle gaan die blink so kan sien nie, selfs in die sonnetjie. Nee. Maar ja, die kleur wat julle nou sien in die video is hy's baie akkuraat van die kleur wat ek wil amper sê in real life. Maar okay. Kom ons sit hom ook hier agter. Of wag, kom ek sit hom so net so op. En dan die ander ene wat ek gekry het is Heliotrope. Hy is nou weer. So ja, ek wil amper sê die pink en die blou. So pragtige treie, serpe. Sien jy daai klein bietjie ekstra blink wil hê? Ja. So amper hy is vir my meer pinker as in die video. Ja, hy is vir my 'n bietjie meer pink in die video. Lyk like, hy so amper so grysrig. So grys pink, maar hy is meer 'n pers pink.
om een kant. So ja, dis nou die twee nuwe Aglaus wat ek gekry het, die Alula, die Color Crush. En ek het nog crochet nummer 5 gekry, die wit ene. Ek weet wat, daar was 'n paar wat gevra het vir die wit ene. Die akryl, dit is die crochet nummer 5 akryl. Ek was amper seker daar moet nog ene wees. Dalk is hy in die ander sak. Maar okay. Kom ek sit hierdie ouetjie hierso. Dan oh, dis 'n double knit katoen wat bygekom het, wat ek bygekry het, 'n teal, pragtige kleur. Ag, nou mens uit die sakkie uithaal nie, hy is soos wat julle hom sien in die sakkie, dit is die kleur wat hy is, regtig baie mooi teal, double knit katoen. Fantasties mooi. Ag, daar draai ek hom om. Ah ja, so is nog double knit hierso, dames. En ek het hierso, ok, hier is nog twee pakke van die Charity Double Knit Cherry Red. Dit is rooi, dit is een mooi rooi, ek love hierdie. So hier is nou nog twee nieuwe pakke van Cherry Red Charity Double Knit. En ek het gekry nog twee pakke van die Silver Grey. Hulle het ook gauw gegaan, so ek het nog van hulle gekry, so hier is nou weer in voorraad. Twee kies van hulle. Sit hulle hier achter. En dan het ek meer, ook een bietjie meer neutraal gegaan ook. Hier is Pepper, dis een nieuwe ene, ek het hulle nou nie voorheen gehad, so is een bietjie meer van een nieuwe kleur in my voorraad nou, en nou is dit hele nieuwe kleur. Ok, ja, so hy is Pepper, hy is nie bruin nie, hy is nie beige nie, hy is ook nie grys nie, hy is soos baie tussenin, baie, baie mooi, baie sagte kleur. Ons sit hom, hier is een boel, hier sit hom aan die kant. Kan jylle omsien, so bykie. Ok, dan in die sak is daar, ok, nog een pak van El Taupe, as ek het recht sê, Taupe, Double Knit, en ek hou van die El, hy is so sag. Ja, ek weet, hy is nou dubbel so dier soos die Charity, maar jy weet, as ek nou vir myself ietsie maak is, hou ek hiervan, en hy maak nie so van die bolliekies nie. Hy flaf nie so erg nie. Sit hom hier so. Ok, kom ons gaan oor na ons laaste sak. Ach, dit gaan so gauw voorbij, dit is soos my verjaarsdag. Om al die sakke, dit is net geskenke. Ok, kom ons maak hom oop. Jammer vir die geraas. Ah, wat het ons hier? Die 300 gram balle. Nice. Die eniekie is Amber. Ek het nou net een van elke kleur, of een pak van elke kleur. So as jylle nog wil hee, dan moet jy my nou laat weet, dan moet ek nog bestel. Maar ja, hier is Amber. Is mooi, sachte, neutrale kleur. En dan het ek bygekry, ek het nou nog swart gekry. Sien, swart het ook nog als vinnig gegaan. So ek het nog swart bygekry, ook 300 gram. Asse, o, dis mooi, dis prachtig. Cashmere, hier soos cashmere, prachtige pink, soos een sachte pink, maar mooi dochtertje pink. Hy is helder, maar nie soos super invasief nie. Hier sit hom daar. En dan het ons weer nog een neutraal gekry, hierdie eniekie is Wheat. Wheat het ek bygekry. Is ook mooi. Kijk daar so. Oh, ek kan het sien, eindelijk in een trui. Is een mooi kleur. Mooi sag. Oh, oh. Hy draak nou my. Asse, kom ons doen daar. Ah, nou. Ons het nou, ek het vir julle ook een bykie print gekry van die Charity, maar dit is nou net in die 100 gram balle.
dit is van die nuwe klere wat uitgekom het vir die winterseisoen. So, dis nie ou prints hier, dit is splinter nuwe prints. Love it. Is 'n mandarin duck. Kyk daar. Ag, dis stunning. Blou en oranje, 'n bietjie pers en 'n klein bietjie groen. Dit is, ag, kyk daar. En wat? Twee van hulle. Daar's twee pakke van hulle. Jo. Dat ek nou nog 'n print gekry. Jy weet daar ek dink ja, ietsie vir die seentjies. En hier is nou daar ietsie vir die dogtertjies. Hierdie ene is plum tree. Kyk daar. Stunning. Stunning. Ek weet nou nie hoe dit gaan pool nie. Ek sal dalk soos maar 'n paar balle ook maar ietsie moet maak in dit om te kan sien maak dit strepe, maak dit bolle, hoe gaan die smelt die kleure saam. Maar ja, dis nou weer mooi pink en pers en groen en jy weet ja, regte vrolike, vroulike pakkie hierdie. Hierso is ook twee van hulle, twee pakke van hulle. So is nie vir almal wie wil nie. Oeh, genugtig. Ek dink jy gaan dit maak nie. Kom ons, ek gaan hom hier so agter my sit. En die swart gaan ek daar agter sit. Daar's hy. Ons weet hy lyk swart. Ons hoef nie swart te sien nie. Okay. En dan het ek nog een print oor. Ek wil amper sê, hierdie kan vir 'n man wees, kan vir 'n vrou wees, dit is so ietsie tussenin, maar dit sal ook baie mooi lyk vir die seuns ook. Hy is rooi, maar hy, dis nie rooi nie, soos 'n oranje rooi, en 'n blou en 'n bietjie bruin en beige, baie mooi. Kyk al. Ek het ook twee sakke van hierdie gekry. Stunning. Nou, kyk al. Love it. Oh, kom ons stek hulle. Hulle moet net op my omval nie. Oh my goodness. Ek dink hy gaan gat. Ons pas hom so. Ja, agtermaak. Dis ok. Ok, so ja, dit is die nuwe stok. Ek gaan vir julle foto's weer in collages maak vir op die WhatsApp groep. So, dan kan julle ook 'n beter idee kry van hoe dit gaan lyk. En ja, dankie dat julle my gejoin het vir die unboxing video. Julle moet 'n lekker dag hê en geniet dit in Lampers Bay. Bye.